Goeiemôre julle, gegroet is elkeen in die wondernaam van Jesus. Ja, ek sit hier so in my dokter se huis. Ek is op pad na my eie huis toe vanmôre, maar ek wil net vanmôre vir julle sê, ongeag wat die lewe aan jou bied, God is groter. Ek sien nou op Facebook, 'n vrou skryf daar, hulle worry oor hierdie nuwe ding Omikron, wat toe sê sy, ons moet altyd onthou, ons God is omnipresent. Nou wil ek vandag vir jou sê, kortste vers in die woord is bid sonder ophou, ongeag waardeur jy gaan vandag, wat 'n stryd jy het, wat die lewe teen jou het, wat die lewe bied. Jesus het gesê in Matteus 21:22, dat alles wat ons vra in gebed, sal ons ontvang as ons glo. Onthou vriende, as jy in God behoort, God beskerm sy kinders, hy behoed hulle, bewaar hulle, hy dra hulle deur, en hy is elke dag met hulle. Soos wat hy gesê het vir Moses, so sê hy ook vir jou vandag, staan en kyk hoe ek die geveg vir jou wen. Dis nie ons geveg nie. Ons geveg is teen die bose, teen die magte, teen die owerstes van die lig. Maar God is in beheer van alles. God gaan vandag met jou wees, hy was gister met jou, hy sal môre by jou wees. Moet nooit vergeet nie, hy is die onveranderlike God van Hebreërs 13:8, en hy sê in vers 5, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Behou jou geloof in die Here, stry die stryd, wees standvastig in jou vertroue en jou geloof in God, nie in jou eie krag nie, maar in die krag van die Here. Gee volkome oor aan sy gees, sodat sy gees jou lei in woord en wysheid en in waarheid. Bly gelowig, bly vertrou en weet, Jesus is met jou. Onthou 2 Kronieke 16:9 sê dat die oë van die Here deurloop die hele aarde om hom sterk te bewys in diegene wie sy harte onverdeeld op hom gerig is. God seën jou, God dra vir jou deur. Mooi dag aan jou. Liefde van ou Theo.